Familie van die evangelie, welkom by nog 'n episode van Pinkster met Passie. Ja, ons vat 'n bietjie dinge bietjie anders. Soos jy kan sien is heel different. Ons het al die content afgehaal, maar ons het exciting news vir julle en dis die exciting news. So wat ons gaan maak nou vanaf, ons gaan vir julle live clips speel van waar ons was en video's van gunsteling kunstenaars en bietjie vertel wat hulle gedoen het. Soos in hierdie geval, ons was daar in Loris Pas self daar self record. Dit was 'n goeie aand geweest, soos julle kan sien die Het was so Hulle het van hulle geniet. Het was so aangenaam geweest. Daai aand, nee, ek sê vir julle, daai aand het die krag afgesluit. Maar die mense het gejuig. Kyk die passie van die mense. Kyk net die passie van die mense. Kyk die passie van die mense. Hulle juig, hulle geniet hulle het aangegaan. Ek sê vir die Pinkster is nie 'n jokie. Pinkster is nie vir die is not for the faint of heart, soos hulle sê. Pinkster is not for the faint of heart. Die mense het vir hulle mal geniet. Die mense het aangegaan. Ons het die kameras daar gehad, ons het dinge daar gehad, ons het die krag aan en af geslaan. Die beligting was lekker nie. Maar dit het nie die familie gekeer om aan te gaan nie. My vriende was daar, mense wat ek geleer ken het. Kyk jy die familie, die mense is aan die brand daar, joh. Ek moet sê, as dit kom by Pinkster, as dit kom by Pinkster, mense, en wat mense doen is amazing. Is amazing wat jy kan sien hoe mense vir hulle kan geniet. Kyk daar, kyk daar, kyk daar. Kyk daar, kyk daar. Hulle geniet. En 'n ding wat ek ook, iets wat ek ook like wat hulle doen, iets wat ek ook like wat hulle doen, iets wat ek like wat hulle doen is wanneer hulle prys, né? Wanneer hulle een koortjie sing. Wanneer Pinkstermense een koortjie sing. Kyk jy, hy koortjie kan vir 'n hele halfuur aangaan. Vra vir my, ek weet wat dit is. Ek is 'n musikant, ek speel agter die keyboard, ek weet wat dit is. Maar ek moet vir julle wys. Dit was so geseën geweest. Te midde van die circumstances, te midde van die probleme, te midde van dit, krag afgeslaan, soos julle sien daar, die krag afgeslaan, die krag afgeslaan daar so by ons aangegaan. Daar was tye wat ek moes die video stop, die video het ek gestop. Maar die familie, die volk het aangegaan. Ek kan nie wag om weer so iets te doen nie, regtig waar, familie. Maar as julle kan sien, die volk het almal uit in dragtig gegaan, die volk het op mekaar gekom en die smiles op mense se gesigte, die smiles op mense se gesigte was lieflik, mense. Hulle gaan op in glorie, hulle gaan af in glorie. Die saak was aan die brand. Ek moet sê, die gesindheid van die mense was lekker. Almal het vir almal 'n kans gegee. Hulle was nie rof met mekaar, hulle was lekker met mekaar. So Lourens Pas, ons gee vir julle 10 uit 10 is Lourens Pas. So dit is wat ons daar was, ons was daar. Pinkster Passie was self daar gewees. Laat my weet as julle wil hê ons moet kom na julle kant toe, dat ons ook daar 'n bietjie kan gestel met die familie. Maar ek sê vir julle, dit was lekker geweest. Dit was geseën. Soos julle kan sien daar so hoe die mense vir hulle geniet, hoe mense vir die naam van die Here groot maak met passie, met passie, met passie, met passie. Hulle maak die naam van die Here groot met passie. Hulle geniet hulle lig hulle hande. As mense wat met probleme kom sit daarso, maar die mense het vir hulle kon geniet. Hulle het gesit met probleme. Hulle het gekom. En wat ek gelyk het van die hele Lourens Pas veld tog. Julle gaan nog 'n paar video's sien. Is dat die mense support mekaar. Mense support mekaar. Die mense support mekaar en ek kan maar sien hoe gaan dit daarso. So as jy 'n sanger nee, dan gaan hulle na die ander sanger toe. Dit was lekker geweest, maar ek sal die omgee om weer te gaan nie. En die twee manne op die keyboard, soos julle kan sien, die twee manne op die keyboard daar, die een wat speel saxofoon en speel, okay, die hy manne was aan die brand. Kyk daar, die mense is aan die brand. Aan die brand is die mense daar so. Aan die brand is die volk daar so. Aan die brand is hulle daar so. So, waaroor gaan die Pinkster? Dit gaan oor mense wat veilig is en hulle glo in hulle koordans, hulle glo aan hoe hulle vir hulle uitdruk, mense. Kyk hier, daai lied, nee, daai lied was so gesing, daai lied was so aan mekaar gesing. Hy lied was so gesing dat Jy moet ook weet einde van die dag, dis gesing. Sien jy, dit was gesing gewees, hy lied. En die ding is die, ons het het so geniet. En mense het gekom en gegaan, mense was daar, mense het kom ons support, mense het hulle items gelewer. Kyk jy, dit was nou van alles, daar was nou van alles. Ene was lekker kos gewees, ten spyte van die krag wat aan mekaar afgeslaan het, die krag wat aan mekaar afgeslaan, die krag het afgeslaan, die lig het afgeslaan. Er was op 'n tyd wat het donker was, ek het nog nie daai rekord nie. Maar ek was live gewees op Pinkster Passie, maar dit was gesien en dit was lekker gewees, familie. Ek sal vir julle nog video's maak, soos ek sê, ons begin nou die hele channel different oor, so julle gaan, ek gaan video's vat en dan gaan ek oplive vir julle en dan praat ons oor die video's en dan laat weet nou in die comment section, moenie nou net kyk, laat weet in die comment section wat dink julle en wat sal julle experience was en as julle wil hê ons moet kom, stuur vir ons 'n inbox, kontak maak met ons op Facebook ook. Ek kan ons kom miskien uit te kom om net bietjie saam Pinkster met julle te geniet, because vir ons Pinkster met Passie is 'n channel wat die Pinksterkultuur geniet en die Pinksterkultuur. So ek gaan nog baie video's maak. So watch uit vir die volgende video, watch uit vir die volgende video. Moenie wag, watch uit vir die volgende video. Dit gaan lekker wees, maar ek wil vir julle vra asseblief, comment en engage op hierdie video. Comment en engage is baie belangrik vir my. Comment en engage en dan sê julle vir ons wat julle ook like sien nie en hoe julle, wat dink julle van die passie van sy Logies pas. Kyk jy, die mense kan sang nou. Ek moet Nee, hy volk kan sang nou jong. Hy volk kan sang nou. Hy volk het vir jou sommer laat loop mense. Hy volk het vir jou, hulle het gespeel nie. Hulle het nie gespeel nie. Hulle het uitgehou. So julle kan daar sien, die sak is aan die broer, soos hulle sê, sak is aan die broer. Maar van familie, ja, dis wat ek vir julle vandag wil wys op hierdie episode. Kom met my as julle wil hê ons moet ook 'n draai kom maak by julle. 'n Paar video's te kom skiet, because die mense het ons baie verwelkom. Hulle het vir ons heavy verwelkom. Hulle was baie geseën. Hulle was regtig waar. Hulle was nice met ons. Ons het die video's geskiet. Hulle het vir ons goed getreat, 'n pad gemaak vir ons. Kyk, hulle hardloop, ons die familie het gehardloop daar, so dit was lekker. Hulle het ons ook self, gee ek die kamera af vir die vrou en dan gaan juig ek ook so. Ek was hulle vroeg ook self gaan juig. Was lekker geweest van my nie. En ek kan nie wag om nog 'n paar van hulle te doen nie. En so ja, ons gaan vir julle sien next time hier op Pinkster met Passie, waar ons bietjie die mense bietjie wys wat ons Pinksterkultuur is en wat ons Pinksterkultuur kan bring. En dit is so lekker, is so lekker familie. En ek speel uit met dit familie. Ek sien julle next time asseblief. Doen nog meer guns nie. Like, subscribe en wat u ook maak, maak seker dat julle ook vir ons comment, baie belangrik, comment daarso. Ek gee nie om met die subscribe nie, maar comment daar, sê vir julle wat dink julle van dit en hoe dink julle kan Sir Logies Pas die naam in die saak groot maak. Ek sien julle next time, jou Pinkster en Passie. Wees lekker en ek speel uit met dit. Bye bye.